graad 12 leerders 2021 geskiedenisklas. Raymond Ross, Hottentotsholland Hoërskool. Vanaand gaan ons kyk na onderwerp 3. En onderwerp 3 gaan ons kyk na die burgerlike protes in die Verenigde State van Amerika. En ons gaan vooral concentreer op die sit-ins en die protesacties van die burgerregte beweging. Nou, voor een mens daarna kan kyk, moet jy seker eers na 'n paar konsepte kyk, wat ek seker is baie van julle is redelik familiair met. Een van hulle is bijvoorbeeld, wat is een activist? Jy weet, ons kry die oukies in examen, nie weet wat een activist is nie. Dis een kampvechter vir regte, of een persoon wat in onregverdige optrede beswaar maak of protesteer. Jy moet ook weet, die kinders raak verskrikkelijk deur mekaar met die woorde segregatie en desegregatie. Segregatie is die, soms apartheid, okay? Waar Amerika, in Amerika het hulle segregatie gehad, waar hulle die rasse van mekaar geskei het, en Martin Luther King, van wie ons later een bietjie gaan praat, hy het hom beywer vir desegregatie, sodat hierdie segregatie uitgeskakel kan word, of omvergewerp kan word. Diskriminasie is wanneer mense teengediskrimineer word, daar word neergesien op hulle, as gevolg van die kleur van hulle vel, hulle geslag, of whatever. Dan kry ons passieve verzet en gewelddadige verzet. Passieve verzet is wanneer iemand verzet gaan aanteken op beswaar, sonder dat hy gewelddadige acties gaan neem, soos nie gewelddadig. Jy kry ook actieve verzet, en dit is mense wat gewelddadige verzet gaan toepas teen iets wat vir hulle ontstel. In Amerika het ons gehad die Ku Klux Klan, en hulle was een gewelddadige organisatie wat wit opperheerskap wou behou in Amerika, en dan het ons gehad, laaste enetjie wat ek vir julle wil noem, is burgerregte, en dit is die regte wat elke mens het om regverdig behandeld te word. En dit was een van die groot uitdagings vir die burgerregte beweging. Nou wat ons vanaand wil doen, ek wil nie te veel en te lang stilstaan by al hierdie historiese konsepte nie, maar miskien is dit toch nodig dat ons nou nog net so een of twee kies kyk. Swart Amerikaners, en ons gebruik die woordjie maar baie lichtelik, maar reg, dit verwys na enige Amerikaner wat van Afrika afkomst is en in die VSA woon. Dan praat ons van hulle, die Amerikaners het natuurlijk, hulle het hulle op hierdie stadium nou al self, noem hulle vir hulle Afro-Amerikaners, maar te lang van jou of hoe jy dit wil sien. Die Jim Crow wette was die segregatiewette wat in die suidelike state geheers het, en dan het ons, ek het reeds gepraat van die Ku Klux Klan, een wit oppermachtige organisatie wat verantwoordelik was vir wit misdade teen vooral swart mense soos intimidatie, geweld en selfs moord somtijds. Daar was een toets wat swart Amerikaners moes afskryf op een of ander stadium, een geletterdheidstoets, so dat hulle kon stem, en dan was daar natuurlijk boykotte, dit is iets waarmee Suid-Afrikaners baie bekend is, en dan een sheriff is een geregsbode of die hoof politiekonstabel in een distrik. So dit is net so vinnig een paar van die concepte wat ons glo en hoop julle gaan onthou en ken wanneer jy vraag gaan beantwoord rondom die burgerregte beweging. Nou, een mens kan nie na die burgerregte beweging verwys as jy nie aan sleutelfigure dink nie. En in hierdie geval gaan ons een klein bietjie kyk na Rosa Parks en haar invloed, en ons moet kyk na Martin Luther King en wat sy invloed in die burgerregte beweging was. Nou, as ons gaan kyk na die redes en die oorsprong van die burgerregte beweging, dan kan ons het terugvat na die Tweede Wereldoorlog toe. Baie swart Amerikaners het geveg in die Tweede Wereldoorlog vir hulle land. En hulle het geglo dat toe die Tweede Wereldoorlog eindig, Hitler is verslaan en so aan, en die wereld verander, as hulle terugkeer na hulle eie land toe, gaan hulle soos mense behandel word. En lo en behold, die teenoorgestelde gebeur. Hulle kom terug en hulle word selfs nog verder teen gediskrimineer. Hulle het vir hulle land geveg, maar toe hulle terugkom in hulle eie land, is hulle nie as gelykes behandel nie. So met die uitbreek van die 1960s, het die meerderheid Afro of swart Amerikaanse lewens nog nie verander. Hulle het nog steeds swaar gekry, hulle het nog steeds nie toegang gehad tot werk, hulle het nog steeds nie volle stemreg gehad en so nie. En hulle kon stem, maar daar was struikelblokke in hulle pad geplaas. En swart Amerikaanse activiste was verskriklik gefrustreerd. Nou kan jy dit sien hoe kom ek aan die begin na van die konsepte verwys het. Want as ek dier die rest van die gesprekke praat van activist, dan weet jy wat het is. Okay, so die federale en die staatsregering se gebrek aan optrede om die segregatie in te stel, het hulle nog meer gefrustreer, swart Amerikaners, en hulle was kwaad oor die hewige weerstand wat wit Amerikaners gebied het
teen verandering of moontlike desegregasie en selfs met geweld teenoor hulle opgetree het. En dis binne hierdie konteks wat die burgerregte beweging ontstaan het. Nou, waar het dit begin? Oké, voor ons gaan kyk waar het begin, kom ons kyk kortliks, wie was Martin Luther King? Martin Luther King was omtrent 26 jaar oud, toe hy as 'n baptiste predikant ingesweer is en in Montgomery, Atlanta aangestel is. Aan die begin van die busboykoot was hy die een wat by groot same bijeenkomste sou optree en hy was 'n verskriklik goeie spreker. Hy kom uit 'n baie christelike agtergrond, want sy pa was natuurlik ook 'n predikant. Hy het rassesegregasie ten alle koste uitgedaag, maar dis waar die verskil inkom tussen hom en ander aktiviste. Hy het geglo dat jy kan nie verandering aanbring met geweld nie. Dit moes nie gewelddadig wees. En dit was so kortliks Martin Luther King. Nou, waarop het Martin Luther King sy beleid gebaseer? Hy was 'n verskriklike groot voorstander en aanhanger van die Indiese aktivis Mahatma Gandhi. Mahandas Gandhi, daar is verskillende maniere waarop sy naam na vore kom, maar hy het toe Indië in 1947 hulle onafhanklikheid gekry het, was Gandhi die voorloper. En King het Gandhi se filosofie van passiewe verzet aangeneem en dit begin uitleef. So nou weet julle waar dit vandaan kom. Nou die hele burgerregte beweging begin eintlik waar Rosa Parks eendag op 'n bus geklim het. Nou dit word beskou as die eerste fase van die burgerregte beweging in 1955, Desember 1955, toe sy gearresteer was omdat sy op 'n bus gesit het. En die stelsel was so aard dat as die bus vol raak, swart en wit Amerikaners kon in dieselfde bus ry. Maar soos die bus vol raak, moes die swart Amerikaners terugbeweeg, opstaan en terugbeweeg sodat wit blanke mense of wit mense kon sit, wit Amerikaners. En Rosa Parks was moeg geweer en sy het geweier om haar sy plek af te gee. Met die gevolg dat by die volgende stop was sy gearresteer. Martin Luther King tree toe tot hierdie stryd en dit lei tot 'n jaarlange Montgomery busboikot. Dit het echter ook gelei daartoe dat dit 'n groot oorwinning vir die Amerikaners was deur dat segregasie op hierdie busse afgeskaf is. So dit was 'n oorwinning vir die burgerregte beweging. 'n Volgende stadium in die burgerregte beweging is 'n baie baie belangrike stadium. Dit was die sit en sloerstakings. Nou, wat het hier gebeur? 'N Groep studente het in Greensboro by 'n slegs blanke toonbank in 'n Woolworths winkel of restaurant gaan sit. En hulle het verwag om bedien te word. Eintlik was dit een of twee groepie van so 4 ouetjies. En die kelners het hulle geïgnoreer soos 'n stopstraat in Suid-Afrika deur sommige bestuurders geïgnoreer word. En hierdie ouetjies het net eenvoudig geweier. Hulle het gebly sit, hulle het gewag om bedien te word. En uiteindelik na 'n verskillende intimidasie faktore wat plaasgevind het, het hulle net geweier om weg te gaan. Hulle was nie bedien nie. So wat het hulle toegedoen? Die volgende dag het hulle teruggekom met 'n groter groep en weer gaan sit. Hulle was geïntimideer. Daar is selfs kortfilms op YouTube waar hulle gegooi was met melk en suiker, waar hulle verneder was. En wat doen hulle toe? Die volgende dag kom hulle terug met 'n groter groep en hulle weier om te loop, hulle wil bedien word. Maar dit het veroorsaak dat hulle wagmoedige aksie het ander soortgelyke insidente geïnspireer en hierdie optrede van hulle sou grootliks bekend staan as die sitstakings in Amerika. So onthou daai woordjie sitstakings. Nou die sitstakings lei tot die volgende. Daar was mos segregasie op verskillende ander gebiede in Amerika. Segregasie in kerke, segregasie op die strande soos ons ook vir jare in Suid-Afrika gehad het. Jy kon net verby die ek weet nie hoeveel van julle die strand ken nie, maar soos ons groot geword het, jy loop strand toe, jy sien hierdie pragtige wit sand, maar jy mag nie oor daai klein muurtjie wat so laag was, jy kon basies net jou voetjies oor sit. Ons mag nie daar oor gegaan het, ons moes geloop het as anders klerigers tot by Harmony Park en in die rotse gaan vasdek het, maar in die wit sand by die strand kon ons nie swem nie. Nou, in Amerika het hulle ook sulke tipe apartheid gehad, of segregasie soos hulle dit genoem het. Daar was voorportale en hotelle was gereserveer vir wit mense, so die volgende vind toe plaas. By die biblioteke waar hulle nie kon ingaan nie, omdat hulle gesien het hoe suksesvol die sitstakings was, het hulle daar besluit om read-ins te hou. Nou is moeilik om hierdie read-ins te vertaal, want hoe sê jy nou lees in? Nee, so ons hou maar by read-ins. Het hulle daar gaan, so hulle boeke gaan uitneem
en gaan sit in die bibliotheek waar hulle nie veronderstel was om te sit nie, omdat hulle anders klerig was. Weidiens het hulle gaan hou by die beaches, by die see. Hulle daar gaan swem en gaan lê op die sand wat nie vir hulle gereserveer was nie. Hulle het ook sleepiens in die hotel voorportale gaan hou. Kan julle vir julle indink die kettingreaksie wat dit veroorsaak en waar gaan die polisie optree? Waar gaan die blankes wat nie daarvan hou nie? Hoe gaan hulle dit hanteer? Baie moeilik, want dit is 'n hele kettingreaksie. So die studente sitstakings was baie doeltreffend. Dit lei tot die integrasie van parke, swembaddens, teaters, hoekom is dit goeie integrasie? Wat is integrasie? Die staat verklaar nou dat dit toelaatbaar is dat hierdie swart studente, swart jong mense ook daar kan gaan swem, ook daar kan gaan lees, boeke gaan uitneem. So dinge het begin verander as gevolg van hierdie gedeelte van die burgerregte beweging wat begin is deur die sitstakings. En hierdie sitstakings is vorm dwars deur die geskiedenis 'n baie belangrike deel, want dit was die jong mense wat die toekoms van Amerika was wat dit begin het en deurgevoer het. Nou ek gaan voorlopig net daar stil staan by vir julle deur vir julle te noem dat die sitstakings lei daartoe dat segregasie op die busse is onkonstitusioneel verklaar. Daar sou geen afsonderings in die suidelike state van Amerika meer wees nie. In Mei 1961 het daar toe 'n groepie van 13 studente op 'n Greyhound bus van Washington na die suide gereis omdat die langafstandbusse was nog nie gedesegregeer nie. En hulle sou bekend staan as die vryheidsryers. Hulle was breed aangeraak toe hulle van die bus afklim by hulle bestemming, maar dit het hulle nie gestop om dit weer te doen nie. En dit lei daartoe dat selfs die langafstandbusse was gedesegregeer. Nou kom ons hou net gou daar vas. Ek gaan drinkie goue koeldrankie en kom weer terug. Baie dankie. Welkom terug. Voor ons verder gaan, wil ek net hê julle moet een ding verstaan. As dit nie vir Rosa Parks was nie, en as dit nie was vir die Montgomery bus boikot nie, sou die sitstakings nie plaasgevind het nie. Soos hoe belangrik soos wat die sitstakings was, moet julle onthou as leerders dat dit was die aksie wat gebeur het van 'n onwillige aktivis. Want daar was op pakkies, dis onwillig, sy het gegaan om, ek is 'n aktivist, kom ek vir ander Amerika. Dis 'n vrou wat van die werk af kom, kom ek huis toe, ek is moeg, ek wil die mense kos gee, né? En sy word gearresteer, omdat sy weier om op te staan vir 'n man, wat sy vel 'n bietjie ligter was. En dit het gelei daartoe dat hierdie studente geïnspireer was, om dinge wat vir hulle pla, aan te spreek. As 'n vrou wat van die werk af kom, kan opstaan vir haar regte, kan studente sekerlik, en dit is hoe hierdie ding aan die gang gekom het. So die volgende ene waarna ons gaan kyk, vind plaas in 1963. Daar was verskillende aksies wat die burgerregte beweging as 'n geheel gevorm het. So jy moenie kyk na die burgerregte beweging in isolasie en ding, dis 'n gebeurtenis, een gebeurtenis nie. Dit is verskillende protesaksies wat saam die burgerregte beweging maak wat ons vandag ken. So die volgende ene waarna ons wil kyk is die Birmingham veldtog. Nou in 1963 het Martin Luther King en die SCLC 'n ekonomiese boikot van wit besighede in Birmingham onderneem. So hulle sou met 'n reeks protesoptogte begin wat georganiseer was, wat nie so 'n los ding sommer net was nie, en die doel was om die afdelingswinkels in Birmingham te forceer om te desegregeer. Sodat alle hy winkels, mense in die middestad waar die meeste swart Amerikaners of Afro-Amerikaners gebly het, om vir hulle ook toegang tot hierdie winkels te gee, vrye toegang, sodat hulle nie deur die venster moet koop nie, sodat hulle kon ingaan. So 'n klomp mense insluitend Martin Luther King is in die proses gearresteer. Birmingham se besigheidsleiers het egter nie gedink dit is goed vir hulle besighede as mense voor hulle winkels gearresteer word nie. En hulle het ooreengekom om die eetoonbanke, die ruskamers en die waterfonteine in die middestad te desegregeer, want dit was goed vir hulle besigheid. So en al die aangehoude betogers, aangehoudenes is vrygelaat in die proses en dis ook Martin Luther King. Maar die Birmingham veldtog het nie daar geëindig nie. In die Birmingham veldtog doen Martin Luther King iets wat tot vandag toe beskou word as een van die foute wat hy gemaak het. Weereens hang dit af van hoe jy dit sien.
Hij besluit om schoolkinders te betrekken bij hierdie optocht. En tijdens hierdie optocht in mei 1963, specifiek 2 mei 1963, het duisende zwart schoolkinders bij die Baptiste kerk bij elkaar gekomen in plaats van om school toe te gaan. Nou, mensen sê dat dit was een fout van Martin Luther King, kinders om school gaan moet leer, zodat hulle geletterd kan wees van een verandering plaatsvind, en dat dit moest nou, maar nou gaan hy kan geargumenteer, maar het was een dag optocht. Hulle het een groep van 50 reguit in volle macht van, in die volle macht van Birminghamse politie vastgeloop. En die natuurlijk overwegend wit politiemacht, en die politiemacht was onder die commissaris van openbare veiligheid, Eugene Bull Connor, en hy het opdracht gegeven dat die politie hoë druk waterslange teen die sogenaamde kinderkruistocht moest gebruiken. Nou die woordkie, dit was beskou later as die kinderkruistocht. Hy het ook Duitse herdershonde, wat julle sommer Elsaisens noem, ingebring om die kinders te intimideer en aan te val, en meer as 500 kinders is gearresteer. Duisende van hierdie oudjies is getraumatiseer, want hulle was nog nooit deel van een optocht nie. So dit word beskou as een van die nie so suksesvolle activiteite wat Martin Luther King geonderneem het nie. Wat wel gebeur het hier so, en wat die mens nie kan miskyk nie, is dat tydens hierdie kinder veldtocht, en wat hier gebeur het, is dat Amerikaners is bewus gemaakt van politieaanvallen op zwarte Amerikaners. Die journaliste het gedink, hulle beeld uit hoe kinders seer kry, maar eintlik het hulle nou uitgebeeld hoe dat zwarte Amerikaners behandel word. En die rest van die wereld sien dit, en toe die Amerikaners was geskok, en die steun vir die burgerrechtebeweging het dramatisch toegeneem. So, was Martin Luther King verkeerd? Was die kinderveld toch succesvol? Je weet, dit is een vraagje wat elkeen maar voor homself moet beantwoord. Amerikaners is bewust gemaakt van die brutale aanvallen. Kennedy is geconfronteerd met openbare protest oor die behandeling van zwart mensen in die Suidelike Staten. En ek onthou in een van die bronnen so paar jaar geleden, het hulle dit specifiek genoemd dat Kennedy sit met die dilemma. Hy is bezig om die Russe aan te vat oor communisme, terwijl in sy eie land zwart mensen die rechte het nie. So dit was een bietjie controversieel voor hom. So Kennedy moest iets doen, en hy gaan op televisie in juni 1963, en hy maak een openbare toespraak waarin hy verklaar dat rassensegregatie geen plek het in die Amerikaanse samenleving nie. Nou, dit was, hoe kan mense het stel, was baanbrekers of een deurslaggevende toespraak, want Kennedy het nou standpunt ingeneem teen racisme, en dit was op die stadium die grootste oorwinning van die burgerrechtebeweging. Dit is echter nie waar die burgerrechtebeweging sy climax bereik het nie. In 1963 het die werkloosheid in Amerika op 11% gestaan, swart werkloosheid specifiek. En dit was grootliks as gevolg van ongelijkheid. En een ou man, 74 jaar oud, met die naam van Philip Randolph, hy was een veteraan activist, omdat hy so oud was natuurlijk, en hy het besluit om een opmars na Washington te reël. Nou, hoekom ek specifiek hierdie naam vir julle so pertinent gee? As mense dink aan Washington en die optocht na die Lincoln gedenkteken, dink mense automatisch Martin Luther King, I have a dream. Maar Martin Luther King sou nooit I have a dream toespraak kon maak as Philip Randolph nie die optocht gereël het nie. So hierdie ou man word nie genoeg krediet gegee vir dit wat hy gedoen het nie. Van Martin Luther King het nie die optocht gereël nie. Hy was net een van die sprekers. Ok, so, die optocht sou bekend staan as die optocht vir gelykheid en werksgeleenthede. En dit was die Washington optocht na die hoofstad van Amerika. En die optocht het, soos ek jou reeds gesê het, bekend gestaan as die optocht vir werk en vryheid. En ten spyte van aanvanklike vrese dat dit tot meer geweld sou lei, het president Kennedy, veral na wat by Birmingham gebeur het, onder druk gewees en hy het toestemming gegee dat hierdie optocht kon plaasvind. Weer eens, groot oorwinning vir die Amerikaanse, vir die swart Amerikaners, want hulle is besig om veld te wen. En dit was die grootste optocht in die geskiedenis van Amerika op die stadium. Op 28 Augustus het daar 250.000 mense van alle oortuigings, met alle oortuigings bedoel is van alle verskillende gelowe, waarvan ongeveer 60.000 blank was, wit was, het hulle na Washington opgetrek. En dis hier by Washington, by hierdie optocht, wat steeds beskou word as die grootste optocht vir menserechte, waar Martin Luther King
sy I have a dream, ek het 'n droom toespraak gemaak het, en julle allemaal behoort seker nou al die context van die I have a dream toespraak te ken, dat I have a dream that one day my four little children will be known and by the character of the content of the character and not the color of their skin. En dat was die basisse inhoud van die hele toespraak wat hy daar gemaak het. En dis iets wat herhaal word en aangehaal word die verskillende sprekers dwars oor die wêreld steeds. Op 22 November 1963 gebeur daar echter iets tragies. Die burgerregte beweging is geleidelik besig om vir Kennedy oor te wen. En Kennedy word doodgeskiet. Nee, en dit in 'n slepboord aanval. En dit was beskou as 'n terugslag vir die burgerregte beweging. Maar hy het die wet op burgerregte reeds in die kongres ingevoer. Daarom is nou gestem word daaroor. En sy opvolger, Lyndon B. Johnson, was toegelaat of moes hierdie wet net onderteken. En dit gebeur toe op die 2 Julie 1964 word die burgerregte wet in die kongres van Amerika onderteken. En dit is steeds weer eens 'n baie groot oorwinning. Feit dat hulle nou 'n burgerregte gekry het in Amerika. Maar dit is nie die einde nie. Ons kan nie verby die burgerregte kom as ons nie gaan kyk na die Selma Montgomery optogte nie. Nou hoekom praat ons hier van optogte? Want daar was 3. Die eerste optog het in 1965 plaasgevind, het King of Yarrasa optog na Montgomery in Alabama gereël. Die eerste 2 het misluk. Die Alabama staatstroepe het die optogte by die Edmund Peters brug op die wat oor die Alabama rivier gegaan het, daar was hulle voorgekeer en hulle moes omdraai. Montgomery, vergesel van die federale troepe, van die president sien toe, hier kom groot moeilikheid. Die foto's, die materiaal wat uitgegaan het, videomateriaal van hoe hierdie mense wel hierdie optog met geweld gestop het, het die wêreld anders laat kyk na Amerika en die president is geforseer om die federale troepe in te stuur. Nou, ons kinders word ook baie confused die mekaar met die terme staatsgroepe en federale groepe. Elke staat in Amerika het sy eie weermag, soort van, nee? En hulle word genoem staatstroepe. Maar dan het die land Amerika, vanaf elke staat, is daar troepe wat behoort aan die federasie van Amerika. Want nou Amerika is nie republiek nie, dis 'n federasie. En hulle word genoem die federale troepe. En hulle is onder beheer van die president. So die president stuur toe die federale troepe in, om vir die staatstroepe te sê, staan terug, ons sal hierdie mense vergesel en hulle het presidentiële toestemming om hier oor te loop oor hierdie brug. So die eerste poging om die optog te voltooi het geëindig in bloedige Sondag, omdat dit op 'n Sondag was en die mense gewelddadig gehanteer en geslaan was, bloed het gevloei, daarom bloedige Sondag. Die staatstroepe het die vreedsame betogers met swepe en knippels aangeval, soos ek nou reeds vir julle gesê het, en hulle het traangas gebruik om hierdie mense uitmekaar te jaag. President Johnson het 'n beroep op die kongres gedoen om voortdurend met hom saam te werk om die federale wetgewing voor te berei sodat alle mense kon stem as gevolg van wat gebeur het by Selma Montgomery. Die 6 Augustus 1965 was die verdere groot deurbraak vir die Amerikaanse swart Amerikaanse aktiviste toe Johnson, Lyndon B. Johnson, die wet op stemreg onderteken het. So hulle het nou burgerregte en nou het hulle ook in 1964 gekry en nou het hulle ook stemreg. Wat hulle egter gedoen het, daar was nog steeds baie teenkanting. Die Amerikaanse federale regering sit in geletterdheidstoetse vir mense om te kan stem. So as jy swart was, het jy nie in baie gevalle toegang gehad tot ordentlike skoolopvoeding nie, baie van hulle kon nie lees en skryf nie, en nou moes hulle eers 'n toets aflê wat kon bewys hulle kon lees en skryf, voor hulle kon stem, so dit was 'n struikelblok wat geplaas was in hulle pad. Hulle moes stembelasting betaal en ander skuiwergate is uitgeskakel om of ingestel om swart mense te verhoed om te kan stem. Johnson onderteken egter steeds hierdie wet en die burgerregte beweging het sy doel van gelykheid voor die reg bereik. Nou wat was die ten einde moet ons kyk na wat was die kort en die langtermyn voordele van die burgerregte beweging? Terwyl president Johnson in 65 die wet op stemreg onderteken het, het Rosa Parks en Martin Luther King aan sy kante gestaan
En ek dink, die foto en wat, as wat julle ook toegang tot dit, as julle dit gaan op YouTube, gaan Google of wherever, gaan julle sien, dat dit was een groot oorwinning vir die burgerrechtebeweging, dat hulle twee hoofaktiviste aan die kante van die president staan, terwyl hy hulle stemregwet onderteken. 11 jaar het verloop van die tydperk toe Rosa Parks gearresteer was op die bus, totdat die president hierdie wet onderteken het. En dit was 11 jaar van baie moeilike protesoptogte. Martin Luther King het duisende wit en swart, of swart en wit Amerikaners, gemobiliseer om teen die onregverdigheid in die land in opstand te kom, en om burgerlike ongehoorsaamheid by te woon en deel te neem daaraan. En dan die ondertekening van die twee wette, burgerrechtewet en die stemregwet, was die belangrikste oorwinnings vir die burgerrechtebeweging. Dit in die netedop graad 12 is die burgerrechtebeweging. As julle hierdie story verstaan, kan julle enige bron interpreteer, want onthou, die burgerrechtebeweging gaan die keer brongebaseerd wees waar het in die verlede 'n lang vraag was. Baie dankie.